Wanneer het kom by kos op die tafel, is die grootste oorlog aan die suidelike punt van Afrika nie van 'n vyand van buite nie, maar deur 'n verwoestende vyand van binne. Voedselskaarste. En die ATKV het besluit om die uitdaging, die stryd aan te sê en vandag is die organisasie besig om meer as net die veldslag te wen. Hulle is besig om die voedselskaarste oorlog 'n les te leer en om te dink dat dit alles begin met 'n spreekwoord oor vis. Daar lê soveel wysheid opgesluit in die ou gesegde wat ons leer. Dat wanneer jy vir iemand 'n vis gee, dat hy kos vir daardie dag. Wanneer jy hom leer om vis te vang, hou jy sy maag vir 'n lewenstyd vol. Dieselfde beginsel as die inspirasie vir ons groentetuin projek. Met die vis in gedagte het Andre het besluit om haar net weier te gooi en toe op 'n besonderse YouTube video afgekom. Dit het my dadelik laat regop sit want ons land sit met geweldige uitdagings en voedselsekerheid is seker een van die ergstes. Die skep van selfonderhoudende groentetuine kan 'n geweldige bydrae lewer om die probleem te help aanspreek. Terwyl Andre het nou al 'n geruime tyd dink aan die idee van 'n boksie met al die benodighede om 'n groentetuin te begin, kon sy nou buite die boks begin dink, want die man met die plan, Sean Kearns van Sea to Harvest, het gereed gestaan in die vleuels, of sal ek liewer sê, op 'n YouTube video. In die video het Sean, 'n plantkundige met 'n groot hart vir organiese tuinboukunde, vertel van 'n produk wat sy maatskappy verskaf om voedselsekerheid aan kleiner huishoudings te voorsien. Dit is 'n kussie met 12 pakkies saad, klompie organiese spuitstowwe, kelp en ander voedingsmateriaal en 'n spuitbottel om dit toe te doen. Ek het dadelik geweet dis die ware Jakob en het sommer dieselfde dag nog vir Sean gekontak. Die ATKV en Sea to Harvest het 'n vennootskap aangegaan en sedertdien help die ATKV takke reg oor die land om die groentetuin projek na die mense te neem. En die missie van die vennote is om die ervaring toeganklik te maak vir almal. I received an email and then a telephone call from Andre Het Potgieter from the ATKV branch in Free State. And she saw our video on our advert on YouTube or Facebook, I think it's YouTube, and she saw and she was intrigued by the concept from the Organic Garden Starter Kit. And she then asked, how can we get involved? You know, we spoke about the concept and I think it was about days later where we had a meeting was set up with the executive and the MD, where I then presented our concept. And that was, you know, the rest is history because 4 years later, we have impacted almost the whole of South Africa with this. We then piloted the starter kit in 2020 across 140 gardens. Die projek is weliswaar 'n mondvol, maar dis nog nie naastenby klaar nie. En in die volgende video vertel ons van hoe die ATKV daad by die woord sit deur kos op 30 000 Suid-Afrikaners se tafels te sit deur die groentetuin projek.